Hier is deel 2, laat julle harte nie ontsteld wees nie. Goeienaand, ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Java Shoe in Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente. Hier is die tweede deel in ons reeks, laat julle harte nie ontsteld wees wors nie. Glo in Java, my Elohim glo ook in my. Goed, ek gaan onmiddellik aan waar ons gestop het met die vorige uitsending. Ek wil net een regstelling maak. In die vorige uitgawe het ek verduidelik of verwys na Openbaring 17 vers 6, terwyl ek eintlik Openbaring 19 vers 6 moes gewees het. Ek het ook verwys na Openbaring 20 vers 9, terwyl ek eintlik Openbaring 21 vers 9 moes gewees het. Onthou net, ek het verskriklik baie inligting wat ek met u deel uit my gedagtes uit my kop uit. En wat nie op die notas is nie. Dit kom met die ingewing van die oomblik. Soms dink ek aan 'n spesifieke skrifgedeelte soos met Openbaring, gedink aan Openbaring 19 vers 6 en toe gaan sê ek Openbaring 17 vers 6. Dit kan gebeur. Laat 'n ou hoofstuknommer omdraai en dan is dit nie dieselfde nie. So verdra my daarin. Ek sê altyd dat 'n perd kan struikel oor vier pote. So dan mag ek maar seker 'n klein foutjie maak so nou en dan. My pa het altyd gesê, daar is een soort mens wie nooit foutjies kan maak nie. Weet jy wie is hulle? Dis gewoonlik die mense wat nog nooit iets probeer het nie. Maar hulle weet gewoonlik alles. So dis die ouens wat niks traai doen nie. Goed, kom ons gaan aan. Die doomprofete wil bewys dat hierdie coronavirus die voorganger vir die slag van Armageddon is. Wat sê jy daarvan? Is hierdie coronavirus die voorloper vir die slag van Armageddon? Wat sê jy? Jy sien, ons is in 'n Bybelstudie, so ek het nodig om jy van nou tyd tot tyd ook 'n vraag te vra. Ander mense voorspel weet dat hierdie eerste helfte van die eerste 3,5 jaar of 42 maande van die Danielse 70 weke, wat die finale week is, dat dit is die tyd van die groot verdrukking. Nou die 7 jaar is natuurlik 2520 dae en die helfte daarvan 1260 3,5 jaar 42 maande tyd en 'n halwe tyd en 'n halwe tyd. Dis volgens Daniël 9 vers 27. Hulle weer vrees dat die finansiële markte totaal gaan verval, dat hulle al hulle beleggings gaan verloor. Alle mense vrees omdat hulle families en hulle vriende nie gered is nie. Kinders is nie gered of verlos nie. Mense vrees vir die ekonomie. Alle mense vrees, waar gaan die volgende bord kos vandaan kom? Dis bekommernisse, dis mens. Om bekommerd te wees, is mens. Alle mense vrees weer die merk van die antichrist. Verskillende predikers op internet verklaar dat hierdie coronavirus die antichristmerk reeds is. Is dit? Kan nie wees nie. Gaan vir jy verduidelik hoekom nie. Ander beweer weer dat dit net die begin van die antichristmerk sal wees. Waar die wêreldsisteem, waar 'n nuwe wêreldgodsdienst gaan opstaan, of kom ons praat van die regering, 'n nuwe wêreldregering gaan opstaan en dan nou die aarde beheer. Jy weet wat die mense nie besef nie is dat daar al baie jare terug 'n nuwe wêreldregeringsstelsel in plek is, naamlik die VVO. Dis hoekom jy omtrent nie 'n president in 'n land het wat nie 'n 32 of 33 graad vrymesselaar is nie. Mense vrees 'n globale wêreldsisteem. Ander mense vrees weer 'n globale kontantlose sisteem, geldsisteem, waar net die mikroskyfie op die regterhand en voorkop ingeplant gaan word. Baie mense sê en hulle beweer dat hierdie antivirus wat ingespuit word teen die coronavirus, het 'n mikroskyfie in wat hulle klaar in jou inspuit. Ander vrees weer die groot verdrukking. Vrees u die groot verdrukking? Ander vrees Openbaring 6 vers 9. Weet jy wat sê Openbaring 6 vers 9? Dis 'n sekere groep mense wat sê kop afgesny word. Hoekom? Omdat hulle nie die merk op die regterhand en voorkop
geneem het nie. En hulle het waar gaan wag, onder die altaar, onder die troon, in die altaar, onder die troon van die Vader. Maar sê my, in al hierdie verduideliking, in al hierdie vrees aanjaande momentum, waar is die wederkoms? Waar pas die wederkoms nou in? Is daar een wederkoms? Ander praat van die wegraping. Waar pas die wederkoms? Ek hou van die twee woorden in Afrikaans, koms en wederkoms. Natuurlijk in Openbaring staan aan die een plek van een wegraping. Wegraping is geskep uit die woord rapture uit in Engels. En die woord rapture is geskep uit die woord parousia. To be drawn away, to be pulled away. So op die einde van die dag, waar pas die wederkoms van Yahushua in? Waar? Is jy gereed? As die blauw lig nou sal skeer, dat jy kan saamgaan? My Bybel verklaar, hy sê dat mense in die laaste dae, nou ons lewe in die laaste dae, wel, al vir 2000 jaar lang, lewe mense in die laaste dae, van Yahushua se tyd af. Want Yahushua of Jesus Christus, het in sy leeftijd, aan sy apostels verduidelik en gepraat, van die laaste dae. So van 2000 jaar gelede, tot vandag toe, is ons in die proces, van die laaste dag. Gaan vra maar vir die ouens wat in die groot verdrukking was, ek wil sê groot verdrukking, in die donker eeuw verdrukking was, wat nie die groot verdrukking was nie, vir hulle het dit soos 'n groot verdrukking gevoel. Hulle het nie geweet wat ek en jy weet vandag nie, want hulle het nie 'n protestante Bybel gehad nie. Daar was 'n katholieke Bybel, met wat nie die boek Openbaring ingehaad het nie. Vir hulle het die donker eeuw, waar mense in pik gedruk is, en in die aande die aan die brand gesteek is, om soos mensvakkels gebrand. Van die mense wat in leeuwkuile ingegooi was, in die Colosseum in Rome, waar daar duisende christene doodgemaak is, en kinders, ten aanskouwing van die Romeinse soldaat in die Rooms-Katholieke kerk, en die pause wat daar gesit het, nou, die kardinals en die kerkleiers, geen wonder die dinge gaan aan in Italië, waar die Vatikaan is en die hoofkantoor van die Satan is nie. Geen wonder dat Italië in die toestand is wat hy is nie. En ek oordeel nie mense nie. Maar Openbaring hoofstuk 17 vers 6 sê, wie sit met die goue beker vol van die bloed van die diensknegte en die kinders van die Here in die 33 vertaling, wat sy doodgemaak het. Ek denk, daar kom een tyd, when it's payback time. So kom ons kyk nie te ver verby die goed nie. En ons verlustig ons nie daar in nie. Ons bid eerder, Vader, laat hierdie mense gered word. Die Bybel verklaar dat mense in die laaste dae aan hulle harte sal beswy, as gevolg waarvan, vrees, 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 vrees. Vrees u ook? Ja, ons is mens. Dit kan gebeur dat ons bekommerd is, dat ons kan vrees. Ek wil vir u vra, vrees u die openbaarmaking van die antichrist dalk? Openbaring 13 vers 1, die dier wat uit die see uitkom, en onthou weer, die see is nie water nie. Onthou wat ons gesê het met die vorige uitgawe, die see in Openbaring 17 vers 15, mense, volkere, nasies en tale. Hierdie dier, eers is hy die vredemaker, eers is hy die paus van die aarde, die God van die aarde, en dan gaan hy homself openbaar, na 3,5 jaar, volgens Daniel 9:27, dan gaan hy homself openbaar, as die antichrist, wat eindelijk in werkelijkheid net, 1230 dae is, want die tyd word met 30 dae verkort. Nou ek wil so vir die derde tempel ouwens vraag, julle ouwens is nou allemaal ook op hol oor hierdie coronavirus en die eindes is voor sig en alles. Sê vir my, waar is julle derde tempel nou? Die derde tempel is sy fondaties is nog eers gegrou nie. Waar is hy nou? En dan waar is die skrif wat sê, dat die antichrist of die paus moet vir 3 jaar in die tempel sit, 3,5 jaar om precies te wees. 1260 dae, 3,5 jaar, 42 maande. Wat hy in die tempel moet sit in voorgee dat hy God is en offers brand vir Israel. Waar is dit nou skielik? Kom julle derde tempel teologie mense, waar is die derde tempel nou?
Je ziet, die derde tempeltheologie is een vrijmetselaarstheologie. Het is niet schriftelijk, niet. Die schriften wat daar is, praat oor die tempel wat gebouwd moet word, was die tempel wat gebouwd was in Jeruzalem, wat in 70 na Joshua afgebreek is. Dus die tempel wat Daniel hulle gebouw het, terwijl hulle uit ballingskap uitgekom het. Dis die tempel waarvan Jesaja en Jeremia gepraat het, nie van een derde tempel nie. Dan gebruik die ons al die skrifte van die Jeremia en die segel, om te sê, dit is die voorskrifte vir die tempel, die derde tempel. Dit is nie, dit was vir die tempel wat Titus in 70 na Joshua afgebreek het, namelijk die tempel in Jeruzalem. Hy was een keizer. En in 70 na Christus of Joshua, dan brandt hy die tempel af en hy verwoes Jeruzalem. Nou soek ons na, of hulle soek nou, na een derde tempel. Ek nou net vir julle vraag, julle ons wat sê, ons is nou in die groot verdrukking, hier is die eerste 3,5 jaar. Nou wanneer gaan die paus in die tempel sit? Julle derde tempel, ouwe sê mos, die paus gaan in die tempel sit, en namelijk Israels offers brand. O, maar die plannen is geteken, die menorah is gemaakt, en die altaar is gemaakt, dit het niks met dit te doen nie. Niks. Dat is een Sanhedrin van een raad van 71. Het julle geweet, die Sanhedrin het nooit uit een raad van 71 bestaan nie. Die Sanhedrin was 70. Wat skielik hartelijk allemaal naar die vrijmesselaars theologie van een Sanhedrin van 71. Sanhedrin beteken 70, nie 71 nie. Hoe die advertentie wat sikke so 2 jaar gelede op internet geadverteer was, waar hulle gesoek het vir die hoogpriesters, hulle soek vir hoogpriesters om die derde tempel te kom bedien in Jeruzalem. Toe sê hulle, as jy net vermoed, dat jy moontlik uit die bloedlijn van Levi is, dan kan jy maar aansoek doen, een applicatie invul, en hulle sal jou oorweeg vir onderhoud om te kyk of jy een van die hoogpriesters kan wees vir die derde tempel. So as jy net vermoed, al is jou van een merwe, en jy vermoed jou groot opa te hak neus gehad, en hy was, sy van was Levi, dan kan jy aansoek doen. Hoe bizar kan dit wees? Vrees u die openbaarmaking van die antichrist? Vrees u die vals profeet wat die groot wonderwerke gaan doen? Openbaring 13 vers 10, 11, 12, 13. Jy sien, daar is nie die antichrist, die baie kerke kom en sê, daar is die antichrist. Nou wie is die ou wat in openbaring 13 vers 1 uit die see uitkom? Openbaring 13 vers 8, die dier wat uit die aarde uitkom. Oor 'n ander dag gaan ek met jou praat oor wie is daai dier wat uit die aarde uitkom. Gaan dit alles plaasvind? Ja, die Bybel sê so. Onthou, die Bybel is ons padkaart. Dit is ons resepteboek. En as hy sê, dit gaan so wees, dan gaan dit so wees. Maar dis nie te sê, dis nou nie. Dis nie te sê, dis nou nie. Maar daar is mense wat besig is om vrees onder oningeligte mense aan te jaag. Vrees u hierdie gevreesde coronavirus? Vrees u die dag van morgen? Wel, ek wil vir jou een ding sê, as jou naam in die handpalms van Jafashua, dis Jesus Christus, geskryf is met sy bloed, het jy nie nodig om geen coronavirus te vrees nie. As jy seker is jou naam in die boek van die lewe, het jy nie nodig om te vrees nie. Net ek en jy sal weet of ons in heiligmaking lewe. Ek kan nie sit en ek kan jou blaf. Ek kan die mooiste gedaante van Godsaligheid voor die kameras hou. In die tussentijd is ek korrup van binnenkant af. Vrot, soos een fariseer en een sadiseer. Prachtig van buitenkant, maar van binnenkant vol doodsbeendere. Dis wat die woord vir hulle gesê, die fariseers, sadiseers en skrifgeleerders. Jy is soos grafstene, mooi gepleister, mooi wit geverf, maar jy is vrot binnenkant, vol wurms en doodsbeendere. Jy ken die eie lewe, ek ken jou lewe nie. Die bruid van Jafashua of Jesus Christus, het nie nodig om te vrees nie. Waarom nie? Want die woord van Jafashua Elohim of God verklaar, vrees nie hom wat die lichaam skade kan doen nie, maar wat siel, gees en lichaam in die hel kan werk. So wat sê hy vir my? Vrees geen mense nie.
Van nou af gaan ek met u een paar skrifgedeeltes deel, wat ek u in wil bemoedig in die skrif. Ek het nou vir die agtergrond geskep, oor wat besig is om te gebeur daar buitenkant. Kom ek lees vir u volgens die woord, wat sê die woord van Jaffa, ons Elohim of God, dis uit sy mond uit, wat hy ons leer. Matteus 10 vers 26 tot 28, Matteus 10 vers 26 tot 28, ons is mos nou besig met die Bybelstudie, iets mos nou baie tyd, is dit nie lekker nie? Nou gebruik ons die tyd actief, jy weet, hier is nou al die tweede boodskap vandag wat ons opneem, en die derde en later aan vanaan, dis ure se werk, weet jy hoekom? Want ons het baie tyd, kom ons gebruik dit. Alright, vers 26 sê, vrees hulle dan nie. Ek het nou vir jou klomp goed gevra, vrees jy die antichrist, vrees jy die coronavirus, vrees jy dit, vrees jy dat, vrees jy dit, vrees jy dat. Ek het vir jou baie goed genoem. Die Bybel sê, vrees hulle dan, hy sê nie hom nie, hulle dan nie. Maar daar is niks bedek wat nie onbedek sal word nie. En dis ook om die bruid al die geheimenisse moet weet. Hoekom? Want die Vader moet aan die bruid alles openbaar. Hoekom? Want wanneer die bruid weggetrek word in die hemel, gaan daar nie geheimenisse oopgemaak word nie. Die bruid weet alles reeds op die aarde. Vrees hulle dan nie, want daar is niks bedek wat nie ontdek sal word nie. En verborge wat nie bekend sal word nie. Niks in die woord is verborge nie. Ja maar prof, die Bybel sê daar so in Daniel 12 vers 6 en vers 9, bedek dit tot aan die eindtijd. Hy sê die kennis sal vermeerder, hy sal nie tot die waarheid, hy sal al die dinge onderzoek, maar nie tot die waarheid kom nie. Dis precies wat aan die gang is vandag. Maar my Bybel sê ook, ek openbaar my aan wie ek wil. Aan wie sal hem openbaar? Aan sy breid. Hoekom sê my een atheist openbaar? Of een godsloonaar? O Nostradamus, wat hy sê die aarde sou vergaan het 21 December 2012. Daai jare toe sê ek, maar hoekom sal die Vader 'n satanis gebruik? Want hy was 'n satanis. Hy was so dat die katholieke hom verban het uit hulle kerke uit. Hulle het gesê, hy was 'n son of Satan. En dan 100 jaar later aan beslaan hom as 'n saint, 'n allerheilige. En dis hoekom daar so in Frankryk die cathedral Notre Dame na hom vernoem is. Nee, as jy wil hoog op wees, dan moet jy demonies lewe, en dan maak hy jou later saint. Die Bybel sê dat daar is niks wat nie bekend sal word nie. Selfs in hierdie tyd, met hierdie virus, wanneer die wind gaan lê na die storm, dan gaan ons die goed verstaan. Nou verstaan ons dalk nie alles nie. Maar die Vader gaan die tyd laat aanbreek, waar ons gaan verstaan, hoekom het so moes gewees het. Vers 27, Want ek het julle in die donker sê, en wat julle in die donker sê, vertel dit in die lig. En wat julle in die oor hoor, verkondig het op die dakke. Ek wil net gou vir jou 'n storiekie vertel. Pastoor, ek wil vir jou 'n storiekie vertel. Dominee, ek wil vir jou 'n storie. Ja, kry die mense en vertel jy dit vir hulle. Want die Bybel sê, dit wat jy in die oor verduidelik, gaan op die dakke verkondig word. Luister wat sê vers 28. En moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak nie. Moenie vrees nie. Hoekom vrees jy die dood? Daar's net een rede hoekom jy die dood moet vrees. Dis as jy nie sekerheid het dat jy die ewige lewe het nie. Elke ateïs, elke agnos, hulle moet vandag vrees hê. Daai ouens moet sakke pille ronddra. Want hulle weet skielik ding is besig om te gebeur. Jy moet nie vrees vir die wat die liggaam doodmaak nie. Maar die wat die siel nie kan doodmaak nie. Kom ons lees om net weer. Moet nie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Maar vrees hom liever, hom met die hoofletter, dis Jaffa, ons Elohim, ons Vader. Wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Nou hier is nou nogal 'n interessante een, wat ek jy nou vra, verduidelig hom vir my. As ek nou vandag sterwe en hulle begrawe my, wat gebeur met my liggaam? Wel, hierdie word 'n
Worm hamburger, het jy het geweet? Die worms gaan hulle trommeldip eet aan my, terwijl ek al onder 6 voet aan die grond lê, tot daar nie meer een stukkie vlees op my bene is nie. Maar nou sê die woord, vrees hom liever, dis die Vader, wat siel sowel as lichaam kan verderwe in die hel. Nou as die worms my opgeëet het, hoe kom my lichaam in die hel en my siel? Vraag, kom ek vraag vir u. Hoe kom jou siel en jou lichaam in die hel? Want hier is ons nou ongoddelike mense wat daarvan praat. Hier is die breed nie. Hier is ongoddelike mense. Maar hy sê, vrees hom wat die lichaam kan verderwe in die hel. Die siel sowel as die lichaam. Die siel is dit wat ewig lewe, sowel as die lichaam. Wat die lichaam? Eers ook erin te praat, 15 praat van een oomblik in een oogwink waar die wederkomst van Yeshua, waar hy verskyn op die wolke, in een oogwink sal ons verander word uit een verganklike in een verheerlikte lichaam. Dis as die wederkomst nou sal plaasvind. En ek is bereid, ek weet ek is bereid, ek lewe soos bereid, en Yeshua kom dan verander in my, uit hierdie lichaam, gaan om tegemoet in die licht, breekdele van sekondes. Die verganklike word beklee met die onverganklike. Ons gaan om tegemoet in die licht. Lichaam word beklee in een verheerlikte lichaam. Waarom ons gaan om nie eet nie? Die Bybel sê, die wat in Christus geontslaap het, in Yeshua, sal eerste opstaan. Nou wat beteken by die eerste opstaan? Wel, hulle staan op voor die ongoddelikes. Wanneer die wederkomst plaasvind, bly die ongoddelikes in die doodryk. Nou dis beeldspraak wat gebruik word. In 'n oomblik, in 'n oogwink, sal die grafte oopgaan, die beeldspraak, en die bruid wat ontslaap het, sal opstaan, sal eerste opstaan, hom tegemoet in die lig. En hierdie mens wat nou verander word op die aarde uit 'n verganklike en 'n verheerlikte liggaam, saam gaan hulle hom tegemoet in die lig. Dis die bruid. Die ongoddelikes bly in die doodryk. Maar by Openbaring hoofstuk 20 vers 11, by die witroon oordeel, dan, dis na die slag van Armageddon, Openbaring 20 vers 8, Openbaring 20 vers 11, by die witroon oordeel, dan gaan daai ongoddelikes opstaan, ook in 'n verheerlikte liggaam. Want my Bybel sê, vlees en bloed kan nie in die koninkryk van die Vader ingaan nie. Hierdie vlees kan nie daar ingaan nie, net 'n verheerlikte liggaam. Selfs die ongoddelike ontvang 'n verheerlikte liggaam, sodat sy siel en sy gees daar ingaan gaan, dat hy voor die regterstoel, die witroon oordeel van Jaffa kan gaan staan. En dis wat Openbaring 20 vers 4 sê, ons wie breed is, wat opgestaan is, die graf het oopgegaan, ons is beander, saam met ons om tegemoet gegaan, Openbaring 20 vers 4 sê, en julle sal op troone sit. Hy sê, en ek het die hemel geopen gesien, en ek het troone gesit, en aan hulle is die oordeel gegee. Wie sê? Dis die breid, dis ons wat verander is, is hulle wat opgestaan het, wat breid was. Ons gaan op troone sit, hoekom? Want ons is koning, seuns en priesters van Jahwe, en die oordeel word aan ons gegee. So ons gaan die jury wees in die witroon oordeel, en dan voor die witroon verskyn die ongoddelikes in 'n verheerlikte liggaam. Maar hulle verskyn nie in wit rein, wit klere, soos in Openbaring 19 vers 14, waar Yeshua op die wit perd kom in Openbaring 19 vers 11, sekondes voor die slag van Armageddon. Dis mos nou wat hy met die swaard kom om te kom oorlog maak teen die Gog en die Magog. Snert man, waar staan dit in die Bybel? O, maar daar's 'n mooi song, he's riding on a white horse, he's coming to make war against the Antichrist. Nee. My Bybel sê, toe hy aan die kruis sterwe, en hy sê, Vader, dis volbring, het hy elke oorlog klaar gewen, hy het elke stryd klaar die oorwinnaar behaal. Toe hy sê, Vader, dis volbring, het hy elkeen se sondes op hom geneem. So wat doen hy nou? Wanneer in Openbaring 19 vers 11 kom, dis wanneer, ja, hy het 'n swaard, natuurlik het hy 'n swaard, dit staan so, maar lees die skrif verder, hy sê, die swaard is in sy mond. Hy kom oordele uitspreek, oor wie? Oor die antichristiese mense op die aarde. Dis nadat die breid weggeruk was, na 7 jaar en 105 dae, groot verdrukking. Nou waar krijg die 7 jaar en 105 dae? Gaan lees Daniel 12 vers 11 en Daniel 12 vers 12. Hy sê van waar die verbond gebreek is, die verbond word hier gemaakt. Hier word die verbond gemaakt. Hier word die verbond verbreek. Daniel 9:27. Hierdie tydperk, tyd van vals vrede,
Dit is waar die paus in die tempel sit. Hier gebeur die wederkoms. Nee, dit is nie 1260 daar nie. As jy Daniel 12 vers 11 lees, as jy eers kyk na Daniel 9:27 en dis die week, dis die 7 jaar. Hierdie is die middel, 3,5 jaar. 1260 dae, 1260 dae. 42 maande, 42 maande. Tyd en 'n halwe tyd. Hierdie tydperk, 2520 dae. Ek kies om jou al die goede in my kop uit. Is ek reg? 2520 dae, 7 jaar. Hierdie is waar die verbond gesluit word. Die pre-tribulations ouwe sê, hier gebeur die wederkoms, kan nie gebeur nie. Die mid-tribulations sê, in die middel van die week, hier gebeur die, van hier af begin die wederkoms en hier begin die groot verdrukking. Kan nie wees nie. Die post-tribulation ouwe sê, hierso, aan die einde, by Armageddon, want daar sit 'n 7 jaar groot verdrukkingstydperk, volgens Daniel 9:27. Dis wat die kerk ons geleer, wat hulle kon die Bybel lees nie. Want jy sien, hulle het nie geweet wat in Daniel 12 vers 11 en 12 staan nie, want dit is verseel. Want die Vader het vir engel Michael gesê, verseel dit tot aan die eindtyd. Dan sê ek dan my diensknegte openbaar. En ons leef in die tyd waar het aan die diensknegte openbaar is. Ek preek hierdie boodskap van dat ek 24 jaar oud was. Toe sê die ou pastoor vir my, jy is mal, jy weet nie waarvan jy praat nie. En vandag, vandag kan allemaal Afrikaans lees. Want hy sê, in die middel van die week, Daniel 9:27, gaan hy die verbond verbreek. En hier gaan die wederkoms plaasvind. Nie wanneer die verbond gesluit word nie, want hier is 'n tyd van vals vrede. Ek hoor al meer en meer ons praat van die tyd van vals vrede. Halleluja. Jy lees dit in geen boeke behalwe in my boeke nie. Maar dis 'n openbaring wat Jah van my gegee het. So was ek 25 jaar oud, tyd van vals vrede. Hierdie eerste 3,5 jaar. En nou dan beteken dit as die wederkoms hier plaasvind, dan is daar net 3,5 jaar oor, 1260 dae. Maar jy sien wat hy doen. Die Vader sê hy verander tye en seisoene. So wat doen hy in Daniel 12 vers 11? Hy verander, ons is die 7 jaar, Daniel 9:27. Hy is veronderstel om in die middel van die week te kom. As hy hier sou gekom het, sou daar presies 1260 dae oor gewees het, as ek reg. Maar Daniel 12 vers 11 sê hierdie tyd is 1290 dae. Luister mooi. 1200 van die tyd dat die voortdurende offers afgeskaf en die ontsettende gruwel opgerig word. Wat beteken dit? Waar die groot verdrukking begin. Groot verdrukking het nie hier begin nie. Hierdie was 'n tyd van vals vrede. Van die tyd dat die voortdurende offers afgeskaf. Wat gebeur in die eerste 3,5 jaar? 1260 dae, 42 maande. Dis 'n tyd van vals vrede. Want daar's voortdurende offers wat die paus gaan bring vir Israel. 2 Tessalonsense 2 vers 1 tot 12. Van lees dit. Die paus gaan die vredemaker van die aarde wees, die God van die aarde. Hy gaan namelijk Israel offers bring. Nou wil ek vir julle ouens wat sê, ons is reeds in die finale week van Daniel 9:27. Sê vir my, wanneer is die verbond plaas gesluit? Wanneer het die paus in die tempel gaan sit? Hy het mos nog nie in die tempel gaan sit, hy soos alleen uit die hel uit. Wel eindelijk uit die doodryk uit, want die hel bestaan nie. Die hel word eers by Openbaring 20 vers 14 geskep, ons sal later by dit kom. Vers 18 geskep. So kom ons kom net terug. So, hier soort ons nou die verbondsgesluit, middel van die verbond, 1260 dae. Dan verkort die Vader hierdie tyd, na 1230 dae. Hoekom sê ek so? Want Daniel 12 vers 11 sê, van waar die verbond gesluit is, hy sê, van dat die voortdurende offers afgeskaf, hier is die voortdurende offers, dit word gestop. Afgeskaf beteken gestop. En die ontsettende gruwel opgerig word. So wat gebeur? Hier begin die groot verdrukking, hier, in die middel van die week. Groot verdrukking het nie begin toe die verbond gesluit is nie. En daar is nog seer verbond gesluit nie. So hier gaan die wederkoms plaasvind. Maar nou die Vader die tyd verkort met 30 dae. Hoekom? Want hy sê van hier waar die, hy is nou vir my die middel van die week, na die einde van die week toe, sê Daniel 12 vers 11, is 1290 dae. Hier is 30 dae meer hierso, as wat aan die kant is. Hoekom? Want die groot lijn van 2520 dae, kan jy nie verander nie. 7 jaar bly altyd 2520 dae. Dis die laaste verbondsweek. Hy het gesê 70 sewetal is oor Israel uitgeroep, 69 sewetal is vervul, 4883 jaar is vervul, 7 jaar bly oor, om by 490 jaar, waarvan 483 jaar vervul is, van waar die engel by Daniel gekom het, tot op die kruishout van Yeshua, is het vervul.
van hier af, van een jaar voor Joshua's tijdperk af, dat hy om weggedraai van Israël, bedien hy net die heidene. So, hier is ons nou in die middel van die week, die verbond wordt gesluit, hy verkort die tijd met 30 dagen. Hoekom sê ek so? Want as ek Daniel 12 vers 11, wat 1290 dagen, nie 1260 dagen nie, 1290, hier is 30 dagen meer, trek 1290 af van 2520 dagen af. Wat kry jy? 1230 dagen. So hy die tijd verkort. Hoekom? Want die bruid moet weet wanneer hy gaan kom. Die bruid sal precies weet wanneer Joshua gaan kom. Maar prof, die Bijbel sê dat hy kom soos die dief van die nacht. Niemand ken die uur of die minuut, want ek het al die pastore dit gehoor preek. Die Bijbel sê nie so nie. Of kom ek sê so, die Bijbel sê so, dat hy kom soos die dief van die nacht. Selfs die engel in die hemel weet eers van die komst van die seun van die mense nie. Maar jy geweet dat die wederkomst het niks met die engel in die hemel te doen nie. Dit het met die bruid op die aarde te doen. Ek gaan nie goed net nou vir jou meer verduidelik in die tyd. Kom ek verduidelik net hierdie verbondsweek klaar. Want hier is seker goed wat hier moet gebeur, voordat die merk van die antichrist in werking kan kom. Voordat die goed wat hierdie vals profete op die oomblik op internet, die mense se senuwees mee klaar maak, hulle, hier is seker goed wat moet hier gebeur. Van hom in die eerste 1230 dag. Die bruid weet is 1230 dag, maar die wereld ding is 1290 dag. So wat gaan eindig gebeur? Die vader gaan die wereld surprise. Hulle gaan ook dink dat as die verbond gesluit word, gaan het die grootste nuus in die wereld wees. En dan gaan die ouwe stel, 1260 dag. Maar so 30 dag voor die tijd, die ou wat hoere remoer, sal maar hoere remoer, en dan sal hy so 30 dag of 10 dag voor die tijd, gaan hy hem gauw bekeer. Want hy weet ons, hier gaan die wederkomst plaasvind. 1260 dag, volgens Daniel 9:27. Maar dan die vader die tijd verander in Daniel 12 vers 11 en 12. Dus ook hy sê, verseel dit. En hy stuur die hoofengel Michael naar Daniel toe. Hy sê verseel, hy praat met Daniel en sy volk. Hy sê verseel dit. Hy sê baie sal die woord ondersoek en sy tot die kennis kom nie. Hy sê maak openbaar my aan wie ek wil. So wat doen hy? Hy verkort die tyd met 30 dae en hy vat daai 30 dae en hy sit het aan die kant. Hier is die middel van die week wat nou met 30 dae verkort is. So hy vat die middel van die week en hy skuif om bietjie soon toe. 30 dae. En nou het ek 30 dagen meer hierso. Want hy sê, van dat die voortdurende offers afgeskaf en die ontzettende gruwels opgerig word, opgerig betekent begin. Dit het nie daar begin. Hier is maar so slim genoeg om te kan Afrikaans lees. Lees jou Bijbel. Hier gebeur die wederkomst, die bruid word weggerek. Dis die, hierdie is die, na 1230 dagen, nie 1260 nie, 1230 dagen, hierdie is waar die wederkomst plaasvind. Vir die bruid. Hoekom die bruid? Dit hierdie, waar die verbond gebreek word, is aan die einde van Openbaring 3 vers 22. Jou prof, hoe kan jy sê, aan die einde van Openbaring 3 vers 22? Baie makkelijk. Dit is die einde van die genade tydperk. Dit is die einde van die 7e kerktydperk. Wat 'n kerktydperk lewe ons vandag? Wel, van 1901 lewe ons reeds in die 7e kerktydperk. As jy na my openbaringsreeks luister, wat op YouTube is en al die goed sê jy daar kry. Ons leven in die 7e kerktydperk, die vorige 6 kerktydperk voorbij gegaan. Ons leven, hy sê, daarvan in openbaring 3 vers 14. Hy sê, jylle maak my naar, ek weet dat my mond uitspoeg. Was jylle koud of warm, maar omdat jylle lauw is, ga ek, hy praat met die godsdienst wereld. Hy praat met die, wat oor dinge gaan die ding op die wereld? Die vader is bezig om die wereldse aandacht op hom te trek. Die voleinder van die geloof, die skepper van hemel en aarde, Jaffa, ons Elohim. Hy openbaar sy woord, sy geopenbaarde woord, aan sy bruid op die oomblik. Nou kom ek terug. So wat maak hy? Hy is bezig om die bruid, die vader is bezig om die bruid van Jafashua by mekaar te maak. Maar daar is seker goed in die Bybel wat moet gebeur, voor die wederkomst kan plaasvind. Daar moet 'n tyd van vals vrede wees, van 1230 dae. Nie 1260 dagen nie, want hy die tyd verkort. Nou as dit die geval is, wat Daniel 12 vers 11 sê, en van dat die tyd plaasvind, waar die verbond gebreek word, waar die spysoffers en slagoffers ophou, en die gruwels op die aarde losgelaat word, die groot verdrukking. Die Engelse Bybel sê, abomination upon desolate.
Dit is die groot verdrukking. Dit het nie daar begin waar die verbond geteken is nie. Hier is een tijd van vals vrede. Die katholieke en die Israëlieten, hulle het lekker braaivleis gehou, skaaprobbekies gebraai in die tijd. Offerandes gebrand, incens gehad. En nou, nou breek die paus, die vredemaker, die verbond, na 1230 dagen. Daar in 12 vers 11, hoekom? Want daar is nou 1290 dagen oor. Hy sê, van dat die verbond gebreek word, tot by die slag van Armageddon, 1290 dagen. Nou wil ek vir jou vraag, hoe pas jy een 7 jaar groot verdrukking in 43 maanden? Want onthou, daar in 927, in die middel van die week, 1260, 1260, 42 maanden, 42 maanden, 3,5 jaar, 3,5 jaar, tijd, tijd en halve tijd, tijd, tijd en halve tijd. Nou skuif die vader die goalpost hierdie kant toe. Ek noem hierdie altijd die goalpost, soos in een sokker net. Nou skuif of rugby palen. Nou skuif hy hierdie paal, die middelste paal waar die wederkoms is, met 30 dagen na my linkerkant toe, wat jou rechterkant gaan wees. So wat gebeur nou? In hierdie tijd is het tijd van vals vrede, waar die paus in die tempel sit, 2 Tessalonisense 2 vers 1 tot 12. En dan die einde van daar die tijdperk, die 7e kerk tijdperk. Ek vraag altijd vir die pastore en die professore, sê vir my en die theoloog, hoe kom hierdie 7e kerk tijdperk tot sy einde? Wat veroorzaak dat die 7e kerk tijdperk tot sy einde kom? Net een ding, die wederkomst van Yeshua. Want hy sê, daar in Openbaring 3 vers 20, ek staan by die deur en ek klop, en as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek inkom met julle maaltyd hou. Tussen hierdie tydperk, hy klop aan die deur, en hy sê, maak die deur oop, ek wil inkom met jou maaltyd hou. Hoekom? Want die deur van die kerk is toegemaak. Hulle het die Heilige Gees uit die kerk uitgestoot, die Ruach HaKodesh. Hy staan buitekant, maar die Ruach is een gentleman. Hy forceer om in niemand se lewe nie. Hy staan en klop. Hy sê, ek staan by die deur en klop, as iemand my stem hoor, ek sê dit altyd. Sê vir my, hoe klop jy met jou stem? Het jy ooit met jou stem geklop? Nee, jy klop met jou vinger. Maar hy sê, ek staan by die deur en klop, en as iemand my stem hoor, dis die Ruach stem, dis die Heilige Gees stem, wat na die mens roep, wat sê, maak die deur oop, laat met jou inkom, en jy kom maaltijd hou. Maar weet jy wat, in meeste protestante kerke vandag, en hierdie dag, is daar spiritual gimmicks, allerhande goed, wat die Heilige Geest, die Ruach HaKodesh, moes sy plek om oorvat het. En hy sê, dit grief om. Daar het hy homself onttrek. Nee, hy het hom nie onttrek, hy is uitgestoot, uit die kerke uit, dat die Baal gode goed, ingebring kon word. Waar Mother Mary, the Virgin Mother, aanbid kon word, en selfs in van ons protestante kerke. So, nou kom ek terug. As die verbond gebreek word na 1230 dagen, wat gebeur? Dis waar die wederkomst plaasvind. Hoekom sê ek so? Dis die einde van die 7e kerk tydperk, en Openbaring 4 vers 1 sê wat? Na hierdie dinge, het jy gehoor, skreek het uit. Kyk na die woord na, hoofletters met die aanhalingsteken op die A. Hy basyn dit uit. Na hierdie dinge, sê Johannes, het hy 'n geopende deur in die hemel gesien. Hoekom is daar oop deur in die hemel? Hoekom het hy nie 'n oop deur gesien in Openbaring 1 nie? Hoekom sien hy nou die oop deur aan die einde van Openbaring 3:22? Want Openbaring 4 vers 1 sê Johannes, dat hy sien 'n geopende deur in die hemel. Groot deur wat oop is. Hoekom? Wel, dis waar die wederkomst nou plaasgevind het. Die 7e kerk tydperk het sy tyd verloor. Die genade tydperk sy deur het toegemaak. Nou staan die deur oop waar die wederkomst uit plaasvind, waar die bruid weggeruk word en die roog van die aarde af onttrek word in die hemel in. Want in die groot verdrukking is daar nie 'n roog op die aarde nie. Want dan gaan die mense gered word nie. Ja, daar in Openbaring 6 vers 9 soos later sien, is 'n klompie mense wat sy koppe afgesny gaan word, omdat hulle nie die merk op hulle regterhand en voorkop sal vat nie. En dis dit wat julle, baie van julle mense bang is voor op die oomblik. Want julle hoor ons nou die valse profete sê, hulle gaan nou die mikroskyfie in ons allemaal inplant. Sorry, hulle gaan niks in my plant nie. Niks, niks. Hoekom? Want ek verstaan die woord. Kom, ons gaan terug. Wanneer gebeur dit? Die oomblik as die bruid weggeruk is, word die Heilige Gees of die Roog saam met die bruid weggetrek. Die genade tydperk wat vir hierdie vals tydperk aangegaan het,
van die tijd van Joshua 2000 jaar geleden, tot waar hierdie verbond gebreek wordt, dan sluit die genade deur. En al hoe in die hemel gaan inkom, jy gaan die eeuwige lewe met jou eie bloed koop. Hoekom sê die woord? Hy sê, want die wel aangename tyd toe ek julle besoek het, wat julle my nie gaan aanvaar het nie, julle wil my nie in julle lewens ingenooi het nie. So hier gebeur die wederkoms, na 1230 dae. Hoekom? Want hier is nou die groot verdrukking, Daniel 12 vers 11. En van dat die voortdurende offers afgeskaf is en die ontzettende gruwels losgelaat is, 1290 dae. 43 maanden, 41 maanden. 1230 dae, 1290 dae. Dit geef my nog steeds, 2520 dae of 7 jaar. Maar nou is daar een probleem. Hoe pas jij nou die groot verdrukking in hierdie, van waar die verbond gebreek is, naar Armageddon toe? En waar pas die 1000 jaar aardse vrederijk in? Die ons wat in die aardse vrederijk geloof. Kijk naar Daniel 12 vers 11. Al staan in die Bijbel geskryf. Ons moet het lees waar ons staan. Daniel 12 vers 11 sê, Daniel 12 vers 12 sê, welklik salig is hy wat blijf verbag, 1335 dae. So het ons nou die middel van die week, wat hierdie vals tyd is nou verkort met 30 dae. Ons weet nou die tyd wat oorblij, Daniel 12 vers 11, ek skryf net my hand nou bykie die kant toe. Daniel is nou die middel van die week. Ek nou net bykie hierna toe geskryf, anders gaan ek daar aan die kant by die deur sit nou. Daniel 12 vers 11 is daar begin, die verbond is gebreek na 1230 dae. Dit was 1335 dae. Of excuse toch, kom ons kom terug. 1290 dae, Daniel 12 vers 11. Plus 1335 dae. So van hier af tot hier so, het ek nou 2625 dae. Wat is dit? Daniel 12 vers 11, 1290 dae, dis groot verdrukking, want hier begin die groot verdrukking. 1290 dae, plus 1335 dae. Hierdie hele gedeelte gee my 2625 dae. En as jy het met die Hebreëse kalender gebruik 30 dae per maand, 360 dae per jaar, dan werk het vir jou uit, exactly, 7 jaar en 105 dae. Jy sê die ouwens voor en het jy geweet hoe, en dis ook om hulle gepraat van die pre-tribulation in Daniel 9:27, dat die groot verdrukking begin wanneer die verbond gesluit is, want hulle moet 7 jaar, een minimum, om die groot verdrukking te laat plaasvind, en die skaal en die seals en alles wat plaasvind, het een minimum van 7 jaar nodig. Maar nou as hulle sê dat die eerste 3,5 jaar is een tyd van vals vrede, dan los hulle net met 3,5 jaar, wat eindelijk maar 1290 dae is, om die 7 jaar groot verdrukking in te kry, jy kan het nie recht kry nie. Daar is nie een theoloog wat vir jou sal vertel, dat die groot verdrukking gebeur in 43 maanden nie. Jy kan nie. Jy het een minimum van 7 jaar nodig, vir al die goed wat moet gebeur. En nou gee die vader vir ons die 7 jaar, van waar die bruid weggeruk is, en die groot verdrukking hier begin is, 1290 dae, plus 1335 dae, 2625 dae, 7 jaar en 105 dae. Daar is jou 7 jaar groot verdrukking. Ek wil vir u vraag, wat is die 105 dae? Ek gaan nie vir jou die antwoord nou gee. Ek gaan nie vir jou gee, op een later stadium, maar nie nou nie. Jy sien, partyke raak ons te gemakkelijk, dat als met een lepelkie, in ons kele ingesit word, met ander woord, ek kou vir jou alles, en ek skep het vir jou uit, en ek sê vir jou, slik het nie. Nee, ons wil op die plek kom, waar ons self kan leer kou. Jy kan nie net altyd bly, vir een babykie pure te gee nie. Hy is 40 jaar oud, en dit is wat die meeste kerke aangegaan, dit is waar die probleem plaasgevind in die kerke. Die ou is 40 jaar oud, en in die laatste 25 jaar voer die pastoor om met die teelepel. En meeste van die tyd het die pastoor self nodig om gevoer te word met die teelepel. Weet jy, hy koop is sommige borrels wat nog met water aangemaak word. Ek weet nie waar hy het kry, maar toe. Maar kom ons kom terug by die woord. So op die einde van die dag, het ons die 7 jaar vir die groot verdrukking, nadat hy al klaar 1230 dae verloop het. So wat ek vir u sê, van waar die verbond geteken word, tot by die slag van Armageddon, is basis 10,5 jaar. Dis hoe lang het is. Waar pas die 1000 jaar aardse vrederijk in? Wat as Armageddon hier so is, en dan het jy weer 1000 jaar aardse vrederijk, waar die vader neerkom, op die aarde kom bly, en
Jesaja 65 vers 20, waar hy sê, 'n kind sal 100 jaar oud word, en 'n ou man sy lewe uitlewe, en na die 1000 jaar, dan word die Sat, die Gog en die Magog, en dan word die Satan losgelaat. Onthou nou net, ons het nou ongoddelike mense, vir 7 jaar en 105 dae op die aarde, want die bruid is hier weggerig. Dit ons, ek wil my arm net bietjie hierna toe bring, hier is nou die 7 jaar en 105 dae, Daniel 12 vers 11 en Daniel 12 vers 12. Nou, hierdie moet nou Armageddon wees. Maar nou kom die kerkwereld, dan sê vir ons, maar hier is nou nog 1000 jaar aardse vrederheid. Want hier word die duivel nou gebind. Vir 1000 jaar, Openbaring 20. Hy sê so. En dan is daar nou heilige mense. Hier het Armageddon nou plaasgevind. Hierdie ouens is verbrand. Hulle is die ouens wat gemerk was in alles. Hier is Armageddon. En dan Armageddon, hier breek nou die 1000 jaar aardse vrederheid aan. Die duivel is vast, hy kan niemand verlei nie. En na die 1000 jaar, dan word die duivel wat hier gebind is, nou weer hier losgemaak. Om wat te doen? Om die Gog en die Magog by mekaar te kry. En waar kry die Gog en die Magog? Is daar net heilige mense op die aarde? Die ongoddelike is dan hier verbrand, die was Armageddon. Jy sien, Armageddon kan nie hier wees nie, want wat, dis net heilige mense op die aarde. Maar nou die duivel wat hier gebind is, hy word nou weer hier losgelaat na 1000 jaar. En dan gaan hy die Gog en die Magog by mekaar maak, Openbaring 20 vers 7. En dan lee hy die Gog en die Magog, nou ek weet nou nie of hierdie heilige mense, nou weer skielik ongoddelike mense is wat nou soen toe skuif nie, wat saam die Gog en die Magog gaan wees. Iemand nou mag my sê, ek praat met jou kerk goed. En nou het ons 1000 jaar aardse vrederheid, en nou skielik word die duivel losgelaat, hierso. Ek wil nie die mekaar maak, is eindelijk strijd voort, as jy net jou verstand gaan gebruik. En vergeet wat die kerk ons geleer het al ons leven lang. Duivel is gebind, 1000 jaar aardse vrederijk. Nou word die duivel losgelaat vir 'n kort tydjie om die Gog en die Magog los te maak. Vir wat? Vir die slag van Armageddon, daar op die einde. Maar die slag van Armageddon was dan hierso. Want die nieuwe Jerusalem kon nie neergedaal het op die aarde, voordat die slag van Armageddon was, voor hierdie ongoddelikes wat allemaal gemerk was, uitgewis was nie. Nou hierdie Armageddon mense, is hulle nie dieselfde ouens wat hier gemerk was, wat nou weer daar is nie? Of het hierdie mense wat op die aarde was vir 1000 jaar, nou skielik onheilig geraak? Nee, jy kan nie eers breed wees, want dit is gees. Gaan dink bietjie oor die 1000 jaar aardse vrederheid. En gaan kyk wat sê Openbaring 20 vers 4, vir wie is die 1000 jaar vrederheid? En dan het jy die slag van Armageddon, en daarna het jy wit troon oordeel, Openbaring 20 vers 11. Maak het vir jou sin. Heer, maak het vir jou sin. Maar as jy die skrif gaan vat en om lees soos hy geskryf staan, en net vergeet wat die kerk ons geleer het, al ons lewe, dan gaan dit vir ons sin maak. Want hy sê, ek openbaar my aan wie ek wil. En deur ek dit vir jou verduidelik, wil ek vir jou sê, dat die breed het elke antwoord. Daar is nie 'n onderwerp in die Bybel waar jy oor kan praat, waar ek nie vir jou die antwoord uit die Bybel sal gee nie. En dit is nie omdat ek dink ek is verskriklik oulik nie. Dit is nie omdat ek 46 jaar met navorsing kom nie. Ek het hierdie goed nie op universiteit te gaan leer. Ek het net so terloops sê. Hierdie is evangelie wat Vader aan my geopenbaar het oor die tydperk van 46 jaar se leeftyd. Wat ek intensief bezig is met navorsing en studies. En daarom vrees ek om met niemand te praat oor die evangelie nie. Geen professor of dokter of wie ook al nie. Op camera of af camera. Maar ek gebruik net twee Bybels. Die 33 Afrikaanse Bybel in die Restoration of the Original Sacred Name Bible, die Rottenham version, met al die geopenbaarde name wat jy hoor ek gebruik. Nou kom ons kom terug. Die Bybel sê, dat die wêreld ons moet nie vrees, vir hom wat die liggaam kan doodmaak nie, maar ons moet vrees, vir hom wat die siel, sowel as die liggaam, kan verderwe in die hel. En dis my vraag wat ek vir jy gevra het, voor ek met hierdie verduideliking gekom het. Jy sien dat soos wat daar een lichaam is vir die breid waarin hy verheerlik gaan word, uit een verganklike en een verheerlikte lichaam, so word die ongoddelikes ook in een verheerlikte lichaam opgewek. Maar die lichaam, die siel en die gees, gaan daarin. En die lichaam gaan brand in die hel, na Openbaring hoofstuk 20 vers 14 tot 16. Verstaan ons dit? Wanneer die dood en die doodryk in die poel van vuur gewerp word. Dit is die laaste persoonlikheid wat in die doodryk gewerk word, die dood in die doodryk. Goed, so ek verstaan dat, ek vertrou dat u een redelike agtergrond het oor dit wat ek nou met u gesels het.
As jy nie het nie, kry my boek, die twee sleutels tot die boek van Openbaring. 25 jaar van my lewe in navorsing het ek spandeer in die boek Openbaring. Dit is so dik wit boek, is 'n A4 boek, hy is so dik. 460 bladsye, A4 bladsye. Wat moet jy oor die boek Daniël gedeeltes werk en die hele boek Openbaring, van Openbaring 1 vers 1 tot by Openbaring 22 vers 21. Jy sien, nou wat ek net sê rondom dit wat verseël is in Daniël 12 vers 7 en 9. Wat gebeur met Openbaring 20? Openbaring 22 vers 10. Dan vra die Vader, dan vra Johannes aan die engel, moet hy die boek verseël? Of die engel vra aan Johannes, dan sê die Vader nee, want die tyd is naby. Die tyd is naby. Moenie die boek verseël nie. So die boek Openbaring is nie 'n verseelde boek nie. As jy hom net lees sonder 'n kerkbril, net die kerkbril wil afhaal en lees wat daar geskryf staan, dan jy presies weet wat die woord sê. En hierdie is 'n goeie tyd om bietjie die kerkbril af te haal. En sê maar gou bietjie, kom ons luister net wat sê die woord. En weet jy wat, ek het niks nodig om uit te kry uit dit wat ek jou bedien mee nie. Want hierdie is nie 'n besigheid, dis 'n bediening. En dis hoekom ek vir 23 jaar nie aan 'n kerk behoort nie. Behoort aan die breed van Jehovah. So ek het nie nodig om jou 'n greintjie kerkdogma te gee nie. Ek sê vir jou wat die 33 Bybel en die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rottenham version sê. Nou goed. Kom ons kyk nou na die volgende skrifgedeelte. Lukas 12 vers 4. Hy sê en ek sê vir julle, verskoon my. Lukas sê, Lukas 12 vers 4, en ek sê vir julle, hy praat met die bruid, my vriende, moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak en daarna niks meer kan doen nie. Die mense wat so vrees op die oomblik vir die antichris, ekskuus, die mense wat op die oomblik so vrees vir dit wat al beter besig is om plaas te vind met die coronavirus. Wat sê apostel Lukas? Hy sê, ek sê vir julle my vriende, hy praat met die bruid. Ek praat met die bruid. Moenie vrees vir die wat die liggaam kan doodmaak nie. So wat? Weet jy wat? Of ek hartaanval kry, ek moet doodgaan. Of ek kar my trap, ek moet doodgaan. Van al die blikkies kos wat ons nou moet eet, ek moet doodgaan. Van wat ook al, ek moet doodgaan. So waarvoor is jy bang? Weet jy wat, jy is nie gebore om vir ewig hier te lewe nie. Apostel Lukas sê, ek sê vir julle my vriende, moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak nie, moenie vir die ouens daar waar jy daar buitekant nie. En daarna niks meer kan doen nie. Weet hoekom? Want sy mag is beperk. Die ou wat die vuurwapen hierso sit en bah, die skoot aftrek. Sy mag is beperk tot daai patroon, man. En daarna, oei, daar gaat ons. Going home, going home, never more to roam. Halleluja, voel die salwing van die roog. Ek sê nie nodig om te vrees nie. As jy skoot trap en hy maak, bah, is alles verby. Wat het hy gegain daarby? Hy het dalk my mond stil gekry. Maar weet jy die evangelie? Hy gaan met miljoene mense pa, pa, pa aanhou skiet. En vir elkeen wat hy skiet, is daar 1000 ander wat gaan praat. En dis kom die evangelie tot vandag toe konstant geblei het. Vir elkeen wat die katolieke doodgemaak het deur die 1500 jaar se tyd in die donker eeue, is daar duisende ander opgestaan wat voortgegaan het tot vandag toe. So waaroor sal ek en jy vrees? Of ek doodgaan van blikkies kos, of van vuil water, of wat jy dit wil noem? Onthou wat ek gesê, hierdie liggaam is nie bestem om vir ewig hier te lewe nie. Ja, daar is baie agnoste en ateëste en pantheïste, wat wie sal sê, dat hierdie aarde is die nuwe Jerusalem. Hierdie aarde is waar ons bly. Nee, hier, as dit die hemel is, dan wil ek niks met dit te doen nie. Want Yeshua het opgevaar in die hemel in. Luister wat hy sê.
daar is geen vrees, nee, hy sê, en ek sê vir julle, my vriende, moet nie vrees vir die wat die lichaam doodmaak, en daarna niks meer kan doen nie. Luister wat sê in 1 Johannes 4 vers 18 en 19, en ek gaan afsluit hiermee. Daar is geen vrees in die liefde nie. Het jy gehoor? Daar is geen vrees in die liefde nie. Hoekom? Want die liefde is volmaak. Maar die volmaakte liefde drijf die vrees buiten. As jy liefde het, as jy Jehovah lief het, Jesus Christus, het jy nodig om te vrees nie? Jy sê vir die vrees, laat jy gaan. So prof, jy sal nooit doodgaan nie. Ek het jy gewaar, jy hoek doodgaan nie. Nee, gaan moet ons gaan. Die Bijbel sê, een keer gebore en daarna te sterwe. Maar wie een ding sê, daarna gaan ek op die troon sit, Openbaring 12 vers 4. En die Bijbel sê, die oordeel ons gegee. Want die vrees sluit die straf in. Kom ek lees weer vers 18. 1 Johannes 4, 18. Daar is geen vrees in liefde nie. Maar die volmaakte liefde drijf die vrees buiten. Want die vrees sluit die straf in. En hy wat vrees, het nie volmaak geword in die liefde nie. En vir al die valse profete sê, julle het nie volmaak geword in die liefde nie. Julle is vals. Julle is besig om vrees in mense in te jaag. En ek sê weer, wat ek in die eerste uitsending gesê, as jy die geringste van my kinders laat struikel, sê die woord, wees daar of jou meelsteen om jou nek vast te maak en die see in te spring. Vers 19. Ons het hom lief. Hom? Jehovah. Jesus Christus. Het jy hom lief? Het jy hom lief vanavond? Uit jou hele hart uit? Met jou hele siel en jou verstand en alles wat in jou binnenste is? Of is hy soos een dinkie toy wat in een kas is, wat een kind uithaal, want hy lus is om te speel, dan haal hy die speelgoed uit die kassie uit, en dan speel hy met hulle. Vir baie mense is hulle godsdienst so, maar hierdie is die tyd wat jou gaan laat maak dink. Julle ateëste, julle het een probleem, hierdie is die tyd wat jou maak sit reg op dink. Julle het ons al die antwoorde. Ons het hom lief. Waarom? Omdat hy ons eerste lief gehad het. En weet jy wat? Hy het ons vanavond nog steeds lief. En ek sluit af hiermee. Hy het jou nog steeds lief. Hy het jou so lief dat hy sy lewe vir jou afgelê het. Op die kruishout van Golgotha. Dat ons lewe kan hê en lewe in oorvloed. Ek wil vir jy sê, moet nie verbouwer deurdraak nie. Daar is lewe na die dood. En vir ons wie sy name in die handpalms van Jehovah geskrywe is, ons het nodig om te vrees, want hy sê, die wat die Vader in my hande gegee het, kan niemand daar uithaal nie. Kom ons bid saam. Vader, Jaffa, ons Elohim, baie dankie vir die voorreg, wat ons het om vanavond weer na die troon te kom. Ek wil bid dat die Ruach HaKodesh, die Heilige Geest, die naprediker van die woord sal wees, en dat een elke hart en lewe sal spreek. Maak vir ons kalm in die tyd, gee ons nie die geest van vreesachtigheid nie, maar van liefde en selfbeheersing. Ons vra dit in die mooie naam van Jehovah. Laat dit so wees. Maranatha, Jehovah kom weer. Net voor ons afsit. Ga na my webtuiste toe. www.jehovahshua.co.za. Klik daarop. Ga na lesings toe. Daar lê studie lesings vir Afrika. Genoeg om jou besig te hou. Ga na die YouTube toe. Op die YouTube lê die openbaringsreekse en baie ander reekse. Ek wil dan net sê, ons oorweeg om ook ons WhatsApp boodskappe, wat ek elke week 2,5 uur segmente doen, ook op die YouTube platform te plaas, waar mense na dit kan kyk en kan luister. Bid vir die bediening, stuur dit uit, as jy nie op die WhatsApp groep is nie, stuur vir Rika, my vrou, net een WhatsApp, 0722-367-124. As jy belangstel in een van die Bybels wat verbann is, Antieke Hebreëse Goddelike Naam Bybel, maak my kontak, stuur vir ons net een WhatsApp, 0722-367-124. Vrede, Maranatha, Jehovah kom weer, laat dit so wees.